Andries, terwyl jy so slaan, verduidelik gou-gou die rekord vir ons. So ek probeer 'n rekord breek wat al vir 23 jaar staan, so om die meeste balle te slaan in 24 uur, word gehou deur Amerikaner. Soos ons weet, die Amerikaners is nie goeie golfers nie, so ek gaan probeer om dit te verbeter. Ons het nog so 8 ure om te gaan en sover is ons 'n bietjie voor die teiken wat ons wil hê, maar nog steeds baie werk om te doen. Jy is nou nie meer die jong man wat begin het destyds met die rekords nie. Hoe voel die lyf teen hierdie tyd? Ja, ek moet jou sê, my brein word jonger, maar my lyf word ouer. So Is daar 'n paar pyne al teen hierdie tyd? Ja, nee, Koos, ek moet vir jou sê, die WP en die Stormers is nog in die URC, so ek is bly, my hart is daarom alright, maar arm seer, bene seer. Hierdie aksie, ek beweeg in die heup in die heeltyd en ek het al seker ver oor die 10 000 balle geslaan, want net die wat in die sone is, tel. So ja, nog 'n bietjie 'n opdraande pad om te gaan om die rekord te breek. Die rekord was al 'n paar keer probeer deur ander mense en ja, so kom ons kyk of ons die rekord kan breek. Okay, so jy is al so 16 ure aan die gang. Ja, ek het middernag begin en hoe laat is dit nou? Wie weet? 4 uur. Ja, dis 15:23. Ja, so ja. 12, 16 ure, dis hy. Dis 16 ure. Okay, en hy het hier nou drie manne wat hom help om die balle te plaas en dan het hy borg vir elke uur. En dit lyk heel vrolik hierso. Die musiek speel en die manne het hulle self ingerig. En daar lê van die balle wat hy geslaan het en daar is die Guinness Book of Records se skeidsregter. Okay, Heinrich, alle sterkte. Ek gaan die video maar stop hierso. Dankie, my broertjie.